Okay. Eerste video was so effens 'n fok op. Ek het gedink ek record, maar ek doen nie of ek het nie. So boys, vandag leer 'n mens hoe om 'n fucking bike so effens te ry, jy weet, net nie fucking goed nie, net so effens. Nou omrede ons op 'n fucking grondpad is, want ek het nog geen learners of 'n fucking license. Ja, jy kan nie 'n license hê as jy nie 'n fucking learners het nie, maar ek het nie fucking een van die twee nie. So volgens alle praktiese doeleindes mag ek nie eers fucking aan 'n regte teerpad dink nie. Want ek weet nie van julle nie, maar ek het nie fucking geld om vir hierdie fucking polisiemanne van ons te betaal nie. Maar ja. Nou is ons hier. So, gewoonlik al wat jy doen, clutch. O, fuck, jy sien. Ja, there we go. Jy moet hom 'n bietjie hem gee, jy weet. Hem! Hem! Al luister hy gewoon. Trap hom in eerste. Kyk, eerste is maklik om te vind, boys. Neutral. Neutral is nou eintlik vir die fok op, maar jy trek weg. Ons praat nou oor neutral. Kyk, om neutral te vind is soos om die klit te vind. Jy vind hom en dan vind jy hom nie. Jy weet? Dis so effens 'n so man, sê effens 'n tit for tat game, jy weet? En net wanneer jy dink jy weet waar hy is, ha, chomma, dan is jy fucking verkeerd. Fucking neutral op 'n bike het ek geleer is net so. Ekskuus vir die NG mense wat ek nou 'n bietjie upset maak met daai woorde. Maar as jy 'n bike kry, gaan julle saam met my stem. Neutral te vind is soos om die klit te vind. Fucking dink jy het hom. Jy dink jy het die hang of hom. Ja, chomma, jy is verkeerd. Hy sal jou fokke elke keer wys. En die bike sal daar wag, net so gou. Hy sal wag, hy sal laat jy daar sit. Jy fokke gaan op, jy gaan af. Jy gaan op, jy gaan af, chomma. Ja. Jy het hom nog steeds nie gevind nie. Maar jy doen eventually, jy weet, jy doen eventually. Vat net bietjie tyd. Fok, hierdie karretjies maak my bang. Hierdie fucking lunchboxies. Kyk, ek sweer as jy 'n license koop, kom hierdie fucking lunchboxies verniet met hulle. Want daai fokkers weet nie om te bestuur nie. Fok weet wat maak hulle ooit op hierdie pad. Maar anyways. Waar was ons? O, neutral. Ja. Jy lek op, jy lek af. Dit sal fucking nooit vind wanneer jy hom moet vind nie. Jy vind hom net soms per ongeluk. En mense girl, wanneer jy hom per ongeluk vind, hey, dan sal hy fucking skree as jy tweede try vind, jomma. Jy dink jy gaan op na tweede toe, dan sê soos ek al, ah! Jy weet, dat jy van, "Why fuck, ek het hom gevind." Maar nooit wanneer jy hom wil vind nie. Kom ons stel dit so. Ja, hy fucking tannie, ek weet nie, dis hy fucking bestuur nie. Ons sê maar niks. Kyk, so ek leer eintlik op 'n grondpad ry. Soos wat ek gesê het, ek mag nog nie eers fucking dink aan 'n teerpad nie. Want ja, hierdie fucking goeverment van ons, chomma. Ek weet nie. Ek weet party mense, hulle kom weg met die kak, jy weet. Daar's mense wat sê ek ry al vir jare sonder 'n license en what not. Ek sê kom bly vir jou, chom. Maar ek is nie een van daai mense nie. Fuck. Murphy's Law, die dag wanneer ek besluit om op daai teerpad te gaan, is die hele se fucking goeverment daar. Jy weet, vra vir my sê jy het nie 'n disc op jou bike nie, jy het nie 'n learners nie, jy het fuck all. Ons breek hom. Weet jy hoe fuck gaan my pa vir my wees? Hy poes my dood. Fucking R22 000 op 'n bike moer toe. Omdat jy nou gedink het jy het ballas. Maar jy het eintlik nie. Kyk. Ek weet nie. Hierdie mense moet seker wonder wat die fok gaan aan, want ek bly hier op en af ry asof dit my plek is. Maar dit is my plek. Dit is my fucking grondpad, so maar ek bly hier. Ek mag hier ry. Dit is fucking beter as helfte van hierdie fucking karre wat hier ry. Maar ja, lekker ding op 'n bike is jy kan op hierdie bike wat ek het, is jy kan fucking eintlik gaan waar ook al jy wil. Jy weet. Behalwe vir my geval mag ek nie op fucking teerpaaie gaan nie. Maar ek sien nog heel dag lank. Kyk, vandag was daar 'n fucking Sandton tannie op hierdie pad gewees. Ek stop haar en ek sê, kyk, ek sal nou verby die area ry. Ek stop haar en sê, weet jy wat, tannie? Wat the fuck maak jy hierso met jou SUV? Sy sê nee, sy probeer in Sandton uitkom. Ek sê, "Hoe die fuck kom jy hierso? Hoe? Hoe die fuck, nommer 1, hoe het jy op hierdie pad gekom? Want die fucking rigting wat van sy afgekom het, is fucked. Dis moer toe. Dis, tjomma, ek gaan vir julle nou wys. Ek gaan vir julle nou wys van waar kom sy. Daar gaan net mooi fokol daar aan nie. En ek dink vir myself, Tannie, nou jy wil Sandton toe gaan. Nommer 1, hoe die fuck, hoe ry jy hier in en dink, ja, dis hoe ek by Sandton uitkom? Dis nommer 1. Nommer 2, hoe die fuck wil jy uitkom? En haar kar skoon, by the way, boys. Haar fucking kar is piet silwer skoon. Daar gaan net mooi, soos nie eens die fucking wiele is vuil nie. En ek dink by myself, Tannie, jy is seker fucking, wat is daai ander Formula 1 driver? Fucking daai Ferrari bra. Maar anyways. Nie Lewis Hamilton, fuck off. Ek praat van die heel eerste Ferrari bra. Hy sal nog altyd 'n murk ouetjie in my oë bly. Maar ja, hier is die paadjie waar sy vandaan af kom. Kom ons ry sommer hier af. Sy het somehow hier op fucking boontoe gery gekom. Dis waar ek haar hier ontmoet het. Kyk hoe fucking lyk hierdie pad. En dis nie eers soos 'n regte ordentlike SUV nie. Soos, dit is nie gemaak vir off-road nie. Dis daai fucking Chinese kak. En nou dink sy, jy weet, alweer. Ek gaan dit fucking somehow regkry om hier te ry. Fuck knows how. Maar ons judge nie, boys. Maar sy sê toe vir my, nee, sy het by hierdie fucking pad opgekom. Kyk hoe lyk hierdie fucking pad. Daar's net mooi, kyk, dis een ding. Kyk, gewoonlik 'n paar jaar terug was jy bang vir die taksies. Nou is jy fucking bang vir hierdie wit vrouens in die karre, boys. Hulle skrik vir fokol. Kyk, as ek by 'n stopstraat kom of 'n robot met my Polo, net in case my ma en pa luister. Met my Polo, ek sien 'n wit vrou wat ry. Fok daai kak, ek wag. Ek wag totdat sy at least so 500 meter weg van die robot is. Nie eers oor die robot, fucking weg. Daai fucking tannies maak my bang. Hulle ry fucking arm uit die, soos Trevor Noah gesê het, arm uit die venster uit, fucking, hulle sal die kak hierdeur het sy saam gefok. Hoe die fuck doen 'n mens dit? Kyk, ek kan dit obviously doen, want ek ry 'n fucking on-road off-road. Maar daai fucking tannie het saam maar hier deur gekom. Nee, fuck. Dis hoekom ek wag liewer. Boys, dis nie die moeite werd. Jou lewe is werd meer as dit. Dis werd baie, baie fucking meer as dit. Daar's geen rede vir jou om jouself met soveel kak te sit met 'n wit tannie. En 'n fucking Quid, Swift, fucking enig van daai, bly weg, boys. Bly net fucking weg. Dis nie die moeite werd. Hulle skrik vir fokol. Eerlik waar. Ek het al gesien hoe 'n fucking wit tannie oor 'n rooi robot. Is rooi aan haar kant. Sy fok reg oor, stadig, stadig maar seker, with confidence. Arm uit die venster uit. Geen fucking care in die wêreld nie. En sy kak die mense uit wat oor die pad ry. En is hulle beurt om te ry. I mean, fucking imagine that. Dis hulle beurt. Woo! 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 Dis hulle beurt om te ry. En sy fok net aan. Dis ietsie en my sussie is een van hulle. Sy ry ten minste Polo, maar sy is ook een van hulle. Sy maak my fucking bang. Kyk, ek white knuckle enigiets wat ek kan vasgryp as ek saam met haar ry. Daai shit is genoeg om jou PTSD te gee. Jy weet, maar is okay. Is okay. Dis hierdie grondpad. O, boys, ek wil weet. Is hierdie pad beter om op te leer ry as 'n fucking normale teerpad? Want eerlik waar, vir my voel dit bietjie fucking sketchy. En ek gaan vir julle nou wys hoekom ek sê is fucking sketchy. Maar hierdie kak maak my soms worry. Want ek dink by myself, jy weet, mooi plat teerpad. Ek sê nou nie daar waar fucking kom karre is nie. Ek is nou nie dom nie. Maar fuck, hierdie pad. Sommer my ballas klop vir days. So, en nou, yes. My ballas. Pyn op hierdie fucking bumps. Ek is bly ek het besluit om op 'n 250 te begin nou. As ek vir julle advies kan gee, kyk, eintlik hoef julle nie na my te fucking luister nie. Ek weet nie juis waarvan ek praat nie, maar in my opinie, ek dink 'n 250 cc is meer as genoeg. Kyk, ek wou een van daai Kawas of Yamaha R6's kry of die Kawa ZXR 6RR, whatever the fuck mense dit noem. Want ek wou vinnig gaan. Toe sê ietsie vir my, weet jy wat? Draai net 'n ou 250 cc vir 'n paar maande. Jy weet, kyk net hoe dit gaan. Kyk hoe jy daaroor voel. Jy hoef dit nie vir ewig te hê nie, maar voel dit net uit. Kyk net hoe dit voel. Was dit nie die fucking beste besluit vir my lewe nie? Kyk, ek is seker ek gaan weer sê ek regret dit. Ek is spyt daaroor oor 'n paar maande. Maar vir nou, hierdie bike is meer as genoeg op hierdie fucking grondpad en anyways. Ek weet nie hoe daai fucking ouens dit doen nie. Kyk, julle kan maar vir my sê ek het op 'n fucking Hayabusa begin. Ek het op 'n fucking Firefly begin. Chomma, ek's bly vir jou. Try daai fucking Busa hier ry, ek sien. Check hierdie fucking, sien, wit tannie, wit tannie. Fucking stop vir fokol. Kom ons kyk waar sy, nou wil ek vir julle wys. Dis die kak waarvan ek praat. Kyk die kak wat sy nou deurgery het. Hoe the fuck, tannie? Sy het somehow hier deurgefok. Hoe the fuck doen 'n mens dit? Hulle is bang vir fokol, julle. En dis weer eens, dis een van daai Mirindas of whatever. Hoe the fuck? Hierdie is nog fyn. Kyk, hierdie kan ek verstaan. Daai. Hoe the fuck het jy hier deurgekom? En sy sit, jy weet mos hoe hulle sit, met so fucking naby die stuurwiel. Is amper asof hulle probeer kyk hoe fucking naby as moontlik hulle aan die ding kan kom. Hoe the fuck het jy hier deurgery, tannie? Jy het ballas van staal. Ek is fucking bang om hier deur te ry. Nou wil jy vir my sê jy was bang vir taxi drivers. Wys my 'n fucking taxi driver wat hier deur sal fok. Daai tannie het en sy het nie meer fucking low drive of whatever drive of wat ook al 'n fucking mens dit noem nie. Sy het hier deur gery, boys. Hoe the fuck? Hoe the fuck kom jy hier deur? Ek is fucking bang om hier deur te ry. Nee. Hulle wit tannies of wit jong vrouens is iets wat gefucking studeer moet word. Eerlikwaar. Hoe the fuck? Sy het hier deur, ek beloof julle, dis die enigste pad. Dis die enigste manier waar sy hier kon deurgaan. Daar's nie 'n ander pad nie. Daar's nie 'n fucking secret destiny to Narnia oor het sy. To Narnia of whatever en so wat. Sy het hier deur gery. Hierdie is nog fyn. Kyk, ek verstaan nie as jy hier ry. Maar sy het fucking reguit gefok. Nee, boys, daai kak maak my bang. Ja, vra jy as my. Hoekom is jy bang vir wit tannies op die pad? Dis hoekom. Dis hoekom ek fucking bang is. Want hulle is bang vir fokol. Hulle skrik vir niks. Nee, fuck, ek dink ek gaan liewer huis toe. Ek is oor hierdie kak. Ek nou fucking tref een van hulle my. Daai kak is nie vir beginners nie, boys. En ek beloof vir jou, daai tannie het seker nou al eers haar license vir soos 3 maande. Want hoe nuwer die license, hoe fucking hoër die confidence. Gewoonlik, ek dink jy is andersom. Gewoonlik dink jy, jy weet, hulle is bietjie meer versigtig. Skrik vir fokol. Hulle is bang vir niks. Kom ons maak dit bietjie hier oop. Daai is genoeg. Daai is genoeg vir my. Ek kort nie meer as dit. Daai speel. Maar ja, ek kan nog steeds nie oor daai fucking tannie kom. Hoe de? Nee. Ek sweer. Wit tannie skort is 'n spesiale license. Fucking #special license vir wit tannies. Nee. Ah. Kyk, is altyd hierdie fucking Swift. Ek beloof jy, daar's nog wit tannies wat daar bly. Daar's 'n Swift daar. Soos 'n fucking Toyota Yaris. Is nog Fucking wit tannies wat hier bly. Dus hulle sal dink is 30 jaar bly ek al hier op hierdie stuk grond. Nee, volk. Dis die wit tannies wat hier bly, tjomma. Jy moet pas op vir hulle. Hulle skrik vir 'n volkol. Hulle chow jou vir breakfast. Weet jy wat? Ek begin dink fokke sekuriteitsmaatskappy. Kry net vir jou so 'n 24-jarige wit vrou met 'n Suzuki. Laat sy so voor op en af by jou hek patrolleer. Beloof jou. Sy is fokke meer gevaarlik as enige fucking ou wat by jou hek wil inspring. Kom ons check die. Is hierdie 'n wit tannie? Hy's like. Wat is hy? Is hy 'n wit tannie? Wat is hy? Shoshaman. Nee, is nie 'n wit tannie nie. Sien, daai ou kan ek nog verstaan. Hom verstaan ek. Jy weet, hulle kom uit hierdie areas uit. Kyk, hulle is gebore en toe was er nog nie fucking paaie gewees nie. En ek bedoel daar nie op 'n rassistiese manier nie, dit is net so. Maar wit tannies. Kyk, meeste van hulle is mos hier in fucking Centurion gebore. Maybe Sandton, Douglasdale, Bryanston, whatever. Ek weet nie. Ons fucking iets nie in hulle bloed. Daar is een of ander fucking kak. Ek dink is maybe na hierdie fucking Me Too, nee, kom ek sê liewer nie daai nie. Maar al wat ek weet is, wit tannies, hulle vat die kak. Maar ja, boys. I guess hierdie is episode 1. Praat bietjie kak op 'n bike. Sorry vir die wind. Ek sal bietjie 'n beter plan maak volgende keer. Ook weet hoe. Ek het nie geld vir daai kak nie. Check, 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 check. Wow. Skrik my kop. Maar ja. Dis ek, hè. Of who knows. Kom ons kyk. Ons praat nog 'n bietjie kak totdat ek by my hek kom. Ek wil 'n perd ry. Miskien ek 'n bike gekry het. Ek dink dis die fucking naaste aan wat ek aan 'n perd gaan kom. Ek gaan dit ry, maar ek het al gesien is dat daai mense op fucking perde. En daai Yellowstone. Daai is 'n fucking goeie series, kyk. Nadat ek Yellowstone gekyk het, het ek gedink ek wil 'n fucking cowboy wees. Enigste kak met dit is jou ballas, tjom. Ek weet nie daai cowboys soveel kinders het nie. Want ek dink as jy vanaf 14 of fucking 10 of 9 of whatever af perd ry as 'n man, kyk as 'n vrou, kom ons sê liewer sokkel. Maar as 'n man, sommer hoe is jou ballas nie seer nie? Hoe, jy weet, hoe fucking ek verstaan nie. My ballas raak seer rondom oor hierdie hobbels te gaan met my bike. Jy wil sê elke tree wat hy vat is 'n fucking hobbel. Jy moet definitief steriel wees na so 3 maande van daai kak. Of kry jy soos 'n nat kaart? Julle moet my reg help, ek weet nie. Kry jy soos 'n nat kaart as 'n man, is daar ietsie wat jy dra? Dra jy dalk 'n dikker ontie as die normale een is? Laat weet my maar. Ek fucking weet nie. Maar anyways, ons is by die huis. Flight, flight, my fucking storie is uit. Ons praat tot volgende keer.